Volgende gedeelte, hier gaan ek sommer twee funksies doen. Ek gaan count A en count blank gebruik. So hier het ek nou sommer 'n voorbeeld wys, asseblief. Hier is net 'n voorbeeld, dis net 'n joke. Hier het ek nou julle rekenaarnommers, julle keys, julle van naam en of ek julle pad ontvang het. Christian, Richelle en Lisa, ek weet ek het julle pads ontvang, dis net 'n voorbeeld. Ok, maar julle sal sien die res van julle se antwoorde is ja, en kom ons sê ek wil nou gaan weet hoeveel se pads ook is nie in nie, en hoeveel pads is in, hoeveel graad 10 RGT leerders is daar. Ok, so hier sit ek nou 'n hele paar vragies en ek gaan dit net gou so maak, dat mense dit net bietjie beter kan sien. Ok, so hoeveel se pads is nie in nie. Nou, jy moet jou data analiseer om te kan bepaal watter funksie jy gebruik. So, vir 'n begin, julle sou sien Christian, Perry en Lisa het geen antwoord daar nie. Dit beteken, ok, ek het nie hulle pad ontvang nie. So, daai sel is outomaties leeg. Nou, ek wil gaan tel hoeveel se pads is nie in nie. Dis obviously hierdie 3. Ek kan sien dis 3, maar dalk is daar somewhere along the line in die res van die lys ook iemand wat nie 'n pad in het nie. Dan gebruik ek count blank. Ok, en hy is letterlik wat die funksie sê. Jy tel al die blank selle. So count blank, jy selekteer jou range, onthou jy moet alles selekteer, one shot. Daar is my range E2 tot E94, ek druk enter, en daar kry ek 3. So nou weet ek, ok, daar is 3 drolle wie se pads nie in is nie, en ek gaan hulle aanraak. Volgende een, hoeveel pads is wel in? Nou kan ek gaan en ek kan nou sien, ja, hier is 'n klomp kinders wat ja geantwoord het. Ek kan hierdie twee maniere doen. Die een maklike manier is ek kan sê is gelyk aan count A. En count A, ek hou daarvan om te dink aan die A as count all. So, julle sal sien, sy tooltip wat hy vir jou uitgooi sê ook counts the number of cells in a range that are not empty. So, jy kan nou either gaan syfers tel of woorde, enige iets waar jy wil sien hoeveel selle het wel data in hom. So, ek gaan begin by Christian en ek gaan afscroll, afscroll tot by die laaste ja of tot by die laaste naam, wat ook al. Daar druk ek enter en ek kan sien, ok, cool, daar's 90. Ander manier wat ek hierdie enetjie ook kon doen, is ek kon sê count if, want ek wil nou spesifiek gaan tel, ja, hoeveel kinders se pads is in. So ek begin weer van heel bo af, selekteer tot heel onder. Ek kan nie net enter druk nie, ek moet nou sê, righto, uit hierdie reeks uit, wil ek gaan tel, hoeveel het ja gesê. So my kriteria is ja. Hy gaan dalk vir jou soms hierso 'n 0 wys, moet jouself nie daarin steur nie. Sê net ok en dan gaan jy sien daar kom jou antwoord. So enige twee van hierdie funksies is reg in hierdie geval. Presies dieselfde. Dan het ons hoeveel graad 10 leerders is daar. So ek wil nou gaan tel uit hierdie lys uit hoeveel vliegtuigkaartjies moet ek koop vir my RTT kinders. Nou gaan ek sê count A. Alright, want ek wil almal gaan tel wat daar is. So count A, ek kan kies, wil ek die rekenaarnommers gebruik, wil ek die keys gebruik of wil ek die vanne gebruik. Ek gaan by die vanne gaan en dit selekteer. Ok, want ek weet almal se van is daar, daar is nie iemand sonder 'n van nie. En daar kry